Bradley Arendse, diep spore in ons harte. My senuwees is gedaan, die gekraak van die eysterstoel weer klank deur die hospitaalgang met elke beweging wat ek maak, elke asemhaling. Diep en hard. Wat gaan aan? Hoekom sê die mense my niks? Is my vrou oukei en gaan hulle nou ons baba uitkry? My senuwees gedaan. Dit is middernag. Nêrens hoor jy 'n gehuil of gelag. Stil. Te stil. En dit kommer my. Is my vrou en baba oukei? Ek loer deur die skreefie. Sien skadu's beweeg. Niemand kom my rigting. Ek hoor 'n kreun van pyn. Arme, arme vrou. Hoe laat ek hierdie pyn verdwyn? My maag begin draai, my senuwees gedaan. Wag, laat ek eerder bietjie regop staan. Nou marseer ek op en af. Die mense dink seker, kyk hier, is die man dan laf? Ek voel so gefrustreerd. Ek wil sommer op die plek draf. My bene staan stil. Dit voel ek wil gil. Ek hoor niks. En dan is die gange weer stil. Ek luister vir 'n fluister. Ek, die man gemaak van yster, swak en hulpeloos waar ek staan, verlore soos die man op die maan. My maag draai, my senuwees gedaan. Die gewag maak my mal. Wanneer gaan iemand dan vir my kom haal? Asseblief iemand, roep tog my naam, sodat ek my seun Kaiden en sy mammie kan gaan haal. Dokter het gekom. Ek steeds in my stoel vasgegom. 10 tone, 10 vingers, ronde bekkie en 'n kleine neusie. Pink kleine voetjies en 'n gestel sonder ore. Baba Kaiden is stilgebore. Groete. 10 vingers, 10 tone, kleine neus, ronde bekkie en 'n gesonde stel ore. Ja, ja. My seun is gebore. Dit was hoe my gedig moes eindig. Ek skrik wakker en is in 'n dwaal. Ek weet nie waar ek is nie. Sê my, wat is my naam? Dis toe dat realiteit my klap. My seun, ons seun, weg. Ek kyk my vrou daar waar sy lê. Ek voel na haar maag, eens op 'n tyd rond en styf, gevul met 'n lewe, 'n bondeltjie vreugde toegepind in liefde. Nou leeg in leemte. Niks. Bodemloos. Ons moet lewe, vorentoe kyk en aanbeweeg. Tog so moeilik en ai, so seer. Ons sal groet vir 'n laaste keer en as jy kan, kom klop aan ons deur. 'n Handskud en 'n druk help tog vir die seer. Ons gaan ons kind begrawe, soos geen ouers moet. Kailen Baba. Sonder om te loop, dink ons aan jou. Sonder om te slaap, droom ons van jou. Sonder om 'n oog te knip, loop ons trane vir jou en sonder om asem te haal, klop ons harte vir jou. Ons onthou die dag toe ons jou vas kon hou. Daai dag sal ons koester vir ewig onthou. Groete en liefde van jou ouers, Bradley en Sandy. Die gedig is opgedra aan Kaiden Baba deur Bradley Arendse.